Goeiemôre julle. Verdagten ons Odos 5 les 20. Kry julle boek nader en dan haal jy julle fantjie kaartjie nommer 20 uit. Dan lees ons saam Verdagten ons Josia. Wat sien julle alles daar? Ek sien 'n jongerige man en hy lyk like of hy daar in 'n tempel is en ooh, lyk like of hy goed besig is om te vernietig daar, maar hy hou iets in sy hand vas. Lyk like of hy iets ontdek. Het. Ons draai om aan Leesboek beskiek. Wie was Josia? Hy was koning van Juda, dis die suidryk en seun van Amon. Wat het hy gedoen? Hy het koning geword toe hy 8 jaar oud was. Kan jy dit glo? Dis bietjie jonk. In sy regeringstyd het hulle weer die Wetboek ontdek. Hm, nou kom ons maak oop en dan kyk ons. Josia was 'n koning en ons sien hy het gedoen wat goed was in die oë van die Here, nê? Kom ons draai om, ons gaan eens hier na ons konings en dan merk ons vir Josia af. En dan kry ons sy plekkie nommer 20 hier by die konings. Dan kry julle gou vir tannie julle tydlyn agter wat ons mooi gaan kyk waar kry ons Josia op die tydlyn? So maak oop en dan gaan julle sien Ewa die ryk gesplit het, gaan weer die ryk het geskeur en die suidryk het uit twee stamme bestaan. Hulle hoofstad was Jeruselem en wat het ons hierdie ryk genoem? Hulle was Juda. Nou gaan ons hier aan en ons draai om, dan kry ons nommer 20. Josia was die koning van die suidryk. Nou in hierdie tyd, ehm um, was Israel besig om ander gode te aanbid. Hulle het so bietjie van God begin vergeet. Hulle het sommer in die tempel ander beelde gehad van ander gode en sommer die songod en allerlei ander gode ook aanbid saam met God. En hulle het vergeet wat was God se reëls en God se wette. Nou kom ons blaai hier agter. In ons boek kan kry ons gou die plakker van Josia. Dan sit ons hom hier in. Hy was koning. Hy was maar 8 jaar oud. Kom ons lees wat hy alles gedoen het. Blaai saam met tannie na les 20 Koning Josia. Is jy reg? Josia was maar 'n seentjie van 8 jaar oud toe hy koning geword het. Sy mamma se naam was Jedida en sy pappa was Amon. Josia was 'n kind van God. Toe hy 18 jaar oud was Dit het eendag iemand na die hoofpriester Gilkia toegestuur om die geld te gaan invorder wat die wagte by die tempeldeure ingesamel het. Hierdie geld moes gegee word vir die werkers wat die huis van die Here herstel het. Die hoofpriester laat toe weet dat hy God se wetboek in die huis van die Here gekry het. Die wetboek is na die koning gebring. Toe die koning lees wat alles in hierdie wetboek staan, het hy sy klere geskeur van hartseer. Die wetboek is die boek wat God vir Moses gegee het waar hy vir sy volk gesê het: "Dis hoe julle moet leef. Dis die reëls wat julle moet leef om my te verheerlik sodat die ander volke sal sien daar's net een ware God." En toe Josia dit lees, het hy skoonhartseer geword. Hy het besef hulle het niks van dit gedoen nie. Josia het geweet God was kwaad vir Juda omdat hulle nie sy wette onderhou het nie. En dit het gemaak dat die ander volke nie kon sien dat God die enigste ware God is nie, maat. Die koning se mense is toe na profeet met die naam Guldad toe. Hy het bevestig dat onheil Juda sou tref. Omdat Josia egter 'n getroue koning was en so hartseer oor wat hy van die volk se sonde in die wetboek gelees het sou God hom toelaat om in vrede te sterf voordat enige slegte goed by die volk gebeur. Jy sien hy toe al die leiers van Juda en Jerusalem laat bymekaar kom. Hy het voor almal beloof om God met sy hele hart te volg. Hy sê toe vir almal, maak nie saak wat julle gaan doen nie, ek gaan God se wette vat en ek gaan dit gehoorsaam. Ek gaan hom verheerlik sodat die volke rondom ons kan sien wie is die enigste ware God. Hierna het Josia opdrag gegee dat alles wat tot eer van Baal en Asjera of enige ander god in die tempel was verbrand moes word. Alle altare wat gebruik is vir ander gode is vernietig. Beelde wat ter verering van die son opgerig is, het Josia laat stikkend kap en verbrand. Elke afgodsbeeld of plek van aanbidding van afgode het Josia veroordeel en vernietig. Ja, Josia het gedoen wat hy gesê het. Hy het hom bekeer tot die Here, maar hy het al die slegte goed in sy lewe uitgevat en weggevat. Daarna het die koning die volk beveel om Paasfees te hou tot eer van God, soos wat dit in God se wetboek opgeskryf was. Josia het probeer om dit te voldoen en al die eise soos wat dit in die wetboek opgeskryf was. Josia was 'n baie goeie koning en het God regtig liefgehat. Maar Josia het weer die Bybel ontdek en hy het net besef in watter sonde die volk geleef het en hy het tot bekering gekom. Nou maat, hierdie Bybel moet die belangrikste boek en jou lewe wees. Maar belangriker as dit is ons met hierdie boek so goed ken. Ons moet doen wat hierdie boek wat God van ons vra sodat hy verheerlik kan word. Sjoe. Maats, nou wil ek hê ons moet hierdie storie van Josia in die Bybel gaan lees. Nou Josia was 'n koning, so ons kry natuurlik hierdie storie in een van die koningsboeke. Ons gaan na 2 Konings 32 toe gaan vers 25. Dan lees jy alles saam met my. Het jy almal dit? 2 Konings 32 vers 25. Daar was nie voor hom, dit is nou hulle praat nou van Josia. Daar was nie voor hom nog so 'n koning soos hy wat hom tot die Here bekeer het in my se hele hart en siel en met al sy kragte en oor eenstemming met die hele wet van Moses was nie en na hom was daar ook nie so 'n koning soos hy nie mats oh, wens jy nie dat hulle dit van jou eendag sal skryf nie weet julle daar was nie nog 'n persoon soos jy nie hy't so vir die Here geleef hy't tot bekering gekom hy't al die slegte goed gelos en hy't vir die Here geleef hy't eerds gemaak met die Bybel en uit vir die Here geleef. So, is dit is 'n wonderlike getuienis wat iemand van ons kan sê nie. Mag ons soos Josia wees, mag ons erns maak met hierdie Bybel, mag ons dit wat ons hieruit leer vat en gaan doen. Nou hierdie week kan julle vir Tannie op die webtuis te gaan kyk en dan gaan kyk julle by Odos 5 by aktiwiteite by les 20 is daar so 'n gedeelte wat jy kan uitdruk. Nou vir julle, wie van julle kan vir my sê, wat is die belangrikste opdrag wat die Here vir ons as Christene gee? En dit het ons hier gaan neerskryf en dit kan julle mooi uitknip en inkleer en langs jou bed sit. Dis Matteus 22:37. Die belangrikste opdrag wat die Here uit hierdie woordheid vir jou gee, is jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand is die grootste en die eerste gebod en die tweede wat hiermee gelyk staan jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Mag ons soos Josia al die slegte goed uit ons lewe uithaal, al die afgode en mag ons net leef vir die Here en doen wat hy van ons vra. Temas kom ons bid die tyd klein en onthou jy like kan op ons app gaan na Odos 5 lees 20 en dan kan jy hulle vra daar gaan antwoord. Ehm um, en dan gaan ons hierdie week vir die Here leef. Kom ons maak toe spaar ons boek en dan bid julle saam met tannie. Ag Here Jesus. Ons bid in hierdie dag erken dat baie keer is ons lief vir hierdie wêreld en wil ons deel word van wat hierdie wêreld vir ons bied. Maar ons wil kom vra dat u ons sal vergewe. Sal u ons help dat ons eer en sal maak met u woord met die Bybel. Mag ons uitgaan en gaan doen wat u van ons vra. Mag ons u lief hê met ons hele hart. Mag ons uitgaan en ons naaste lief hê soos onsself. Net in u krag kan ons dit doen. Dankie Here Jesus. Amen. Okay, so julle moet hierdie week uitgaan en julle naaste gaan lief hê soos julleself en God gaan liefie met julle hele hart en siel en verstand. Okay, tannie sien julle volgende week.